Goeiedag, kom ons praat vanmôre oor foute. Almal van ons maak foute. Die probleem is ons reaksie en die gevolg van die foute. Ons het nie altyd beheer oor die konsekwensie van ons foute nie. Maar ons het wel beheer oor hoe ons dit hanteer na die tyd. As ek 'n fout maak, is die belangrikste om dit te erken. Om te erken dat ek 'n fout gemaak het, maar dan is 'n mens se normale reaksie gewoonlik 'n veg of vlug instink. Of ek verdedig my fout, of ek hardloop weg. En die regte reaksie is om met my fout na die Here toe te gaan, om hom vergifnis te vra en dan reg te maak waar ek kan. En dan in nederigheid en opregtheid voor te lewe. Dit help nie ek word vasgehou aan my fout nie. Dit help nie ek laat toe dat ander my manipuleer deur die gevolg van my fout nie. Dit help nie ek voel skuldig die hele tyd oor my fout nie. Ek het dit vir die Here gegee, ek moet gaan regmaak waar ek kan regmaak en dan moet ek aangaan en lewe met nederigheid. Want ek is mens, ek is gebroken. Die Here maak ons nuut, om nuut te lewe, om vir hom te leef. Foute moet ons leer. Moet ons leer om vorentoe te gaan, om te lewe. Kom ons wees genadig met onsself teenoor die foute wat ons gemaak het. Kom ons wees nederig en nie arrogant nie. En skuif nie ons verantwoordelikheid vir ons foute af op ander nie. Kom ons aanvaar ons verantwoordelikheid. Ons vra om vergifnis, ons kyk vorentoe en ons gaan aan. Daar is verskillende grade van foute, dit is waar. Maar die beginsel bly dieselfde. Vergifnis voor die Here, ontvang sy vryspraak en lewe vry in hom. Nie vas in my foute nie. Ja, van die foute het konsekwensies, kom nie daarvan weg nie. Maar ek kan vry lewe in Jesus Christus omdat hy my nuut maak, omdat hy my weer tweede kanse gee. In hom kan ek. Mag die Here jou seën ten spyte van foute, om so te lewe dat jy werklik vervulling en oorwinning kan ervaar. Seën vir jou dag.